Hierdie donderdag kan donderbuie ontwikkel oor 'n groter gebied met die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie oor dele van Noordwes, Limpopo en Mpumalanga wat kan lei na haal, skadelike winde en swaar neerslae. So hier is jou donderdag weervoorspelling. Donderdagoggend het ons noordooste winde wat sal waai oor die westelike binneland en bergwindtoestande sal bring na die weste, waar dit uiters warm sal wees met temperature in die middel tot hoë 30s en dan enkele tot verspreide donderbuie wat kan ontwikkel teen die middag in die noordooste, met verspreide donderbuie wat moontlik is rondom Gauteng, dele van Noordwes, Limpopo, Mpumalanga en die noorde van KwaZulu-Natal. Enkele reën- en donderbuie is moontlik vir die omliggende gebiede wat dele van die laagveld insluit, met ligte reënbuie steeds moontlik in die suide van KwaZulu-Natal en op plekke in die Oos-Kaap, en dan enkele donderbuie wat ook kan ontwikkel oor die sentrale gedeeltes van ons buurland Namibië. Kalm toestande in terme van winde hierdie donderdag met 'n winderige dag wat voorlê op plekke in Limpopo, sowel as oor die kusgebiede van die Wes-Kaap, op plekke in die Noord-Kaap en in dele van Namibië. In die Wes-Kaap sal daai noordooste winde vanaf vroegoggend waai met bergwindtoestande wat sal seker maak dit word vinnig warm, veral in die weste, waar temperature in die middel tot hoë 30 sal wees met 39 die middag in Vredendal, 'n lieflike 28 wat verwag word in Kaapstad en temperature bo 30 oor die binneland van die Wes-Kaap, maar 'n suidooste wind wat dinge koel hou rondom die Suid-Kaap met net 21 in George en 20 in Plettenberg Bay. Aanvanklik mistig oor die binneland van die Oos-Kaap, later verwag ons dat temperature steeds so rondom die lae 20 sal wees oor die kusgebiede met 22 in Port Alfred en Oos-London, maar 'n gemaklike tot warm middag oor die binneland met temperature in die middel tot hoë 20s, 27 in Komani, 28 in Aliwal Noord. Aanvanklik mistig oor die binneland van KwaZulu-Natal met ligte reënbuie steeds moontlik in die suide, enkele tot verspreide donderbuie moontlik in die noorde waar temperature so rondom die middel 20 sal wees. Aanvanklik ook mistig oor die Hoëveld, later temperature in die middel 20s met verspreide donderbuie moontlik teen die middag en die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie oor dele van Mpumalanga, sowel as Limpopo en Noordwes. Verspreide donderbuie is ook moontlik in Limpopo. Dit is winderig daar in die noorde met temperature so rondom die middel tot hoë 20s oor die grootste gedeeltes van die provinsie. 'n Warm dag wat voorlê vir Noordwes met enkele tot verspreide donderbuie moontlik en die weerdiens wat waarsku teen hewige donderbuie oor die verre noordoostelike gebiede. 'n Baie warm dag wat voorlê vir die Noord-Kaap met temperature bo 30 oor die grootste gedeeltes en bergwindtoestande wat sal seker maak dit word vinnig warm oor die Weskus, 33 die middag in Alexander Bay. 'n Koel oggend aanvanklik in die Vrystaat, later temperature in die middel tot hoë 20, 27 in Bloemfontein en enkele donderbuie wat kan opsteek oor die verre noorde en ooste van die Vrystaat. In Gauteng sal temperature in die middel tot hoë 20s wees met 26 in Johannesburg en enkele donderbuie wat moontlik is in die suide wat verspreid sal raak in die noorde rondom Pretoria en Johannesburg. Dan in ons buurland Namibië bly dit bloedig warm oor die binneland met minimum temperature wat so rondom 20 sal wees en maksimum temperature in die middel 30s, en dan verwag ons dat enkele donderbuie later kan opsteek rondom Windhoek en Gobabis. Teen Vrydag het ons 'n boligsisteem wat donderbuie sal afbring vanaf Namibië oor dele van die Noord-Kaap, die sentrale gedeeltes en weer eens in die noordooste. Dit is nou uiters warm oor die binneland van die Kaap-provinsies met 37 die middag in Graaff-Reinet en temperature wat nou ook bo 30 sal styg in KwaZulu-Natal. Ligte reënbuie is nou moontlik rondom die Suid-Kaap. Teen Saterdag sien ons 'n soortgelyke prentjie met donderbuie wat sal afbeweeg vanaf Namibië oor dele van die Noord-Kaap en nou verder suidstrek oor dele van die Karoo en weer eens hier oor die sentrale gedeeltes van die land. Dit is nou heelwat koeler oor die sentrale gebiede met temperature so rondom die middel 20s, maar dit bly warm in die noordooste met 29 die middag in Pretoria. Alles al van my af, geniet jou donderdag, tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.